Ek sê altyd en ek kla altyd oor, ek moes lankal begin met digitale bemarking. Ek moes nie so lank gesit en wag het nie, maar weet jy wat nee, op die ouderdom wat ek is en op die timing wat ek dit nou doen, is dit eintlik 'n moerse voordeel, want 'n ou is nou 'n bietjie wyser, 'n bietjie ander perspektief. Ou verstaan nou ou self beter en jy weet waartoe jy, wat is vir jou, wat kan jy doen? Jy ken jou swakpunte, jou sterkpunte. Jy weet wat is doable. So ja, ek gaan vir jou sê, daar's nooit 'n slegte tyd om te begin met digitale bemarking nie. Ek gaan net sê begin. In my geval is ek net bly ek het 10 maande terug begin. Ek kyk nie verloor terug nie, want dit is 'n lewensveranderende gebeurtenis. Ou doen iets wat werk. En ek dink die Suid-Afrikaanse publiek kort iets wat vir 'n slag werk en wat nie 'n scam is nie en iets wat nie 'n ou se 'n arm en 'n been kos nie en daar is nie weer kostes en daar is nie risiko nie. Dit is net 'n lekker besigheid. So ek gaan vir jou sê, sit vir my begin in die comments as jy ook daaroor oorweeg en jy wik en weeg en jy seker. Sit vir my begin in die comments dat ek vir jou kan inligting stuur dat jy kan begin, want jy gaan weet wat die regte tyd is om hiermee af te skop en ek sê vir jou, jy sal nie spyt wees nie. Lekker dag, bye bye.